Goeiedag. Professor van der Walt hanteer ook die boek Haggai saam met Joël. Haggai is die tweede kortste boek in die Ou Testament en die tiende boek in die boekrol van 12 profete. Sy naam beteken op een feestdag gebore. Die tyd van Haggai se optrede word baie presies aangedui. Die boek bestaan uit vier profetiese uitsprake wat op spesifieke datums uitgespreek word. Haggai 1 vers 1 in die tweede regeringsjaar van koning Darius op die eerste dag van die zesde maand. Haggai 2 vers 1 op die 21ste dag van die zevende maand en dan twee uitsprake op die 24ste dag van die negende maand in die tweede regeringsjaar van Darius in hoofstuk 2 vers 10 en 2 vers 20. Hy het dus van 29 Augustus tot 18 December in 520 voor Christus opgetree in Jerusalem. Uit die feit dat daar na die profeet in die derde persoon verwys word, is het duidelik dat die boek deur 'n ander persoon geskryf of verwerk is. Die eerste leser sou waarskynlik persone gewees het wat met die herbou van die tempel in Jerusalem gemoeid was. Die belangrikste tema van die boek is dat dit vir die inwoners van Jerusalem dringend noodsaaklik is om die tempel van die Here te herbou. Wanneer omstandighede ongunstig is en dit met ons sleg gaan, is daar groot druk op ons om ons beskikbare bronne ten beste te gebruik. Omdat daar gewoonlik in sulke tye 'n skaarste van lewensmiddele is, word ons gedwing om 'n prioriteitslys op te stel waarvolgens ons die middele kan aanwend. So 'n prioriteitslys is noodsaaklik omdat daar eenvoudig te veel aansprake op ons tyd, geld, krag en talente is. Die groot probleem lê egter by ons waardes waar volgens ons hierdie prioriteitslys opstel en implementeer. As ons waardes skeef getrek is, kry die verkeerde sake voorrang op ons prioriteitsorde, terwyl die werklike belangrike sake verwaarloos word. Die boek Haggai vertel van die moeilike tye waarin die Judeërs gedurende die Persiese tyd geleef het. Hy vertel ook van hulle prioriteite wat volgens 'n verkeerde waardesisteem opgestel is, sodat God nie meer die belangrikste plek in hulle lewe inneem nie. Daarom het hulle tyd en geld en arbeid eerder aan hulle eie sake en huise gespandeer as om God se tempel te herbou. Die tempel was in daardie tyd die simbool van God se teenwoordigheid tussen sy mense. En solank dit 'n ruïne gebly het, het God ook nie die belangrikste plek in die mense se lewens ingeneem nie. Dit het tot gevolg gehad dat God se vloek op die land gerus het en dat sy volk in ellende geleef het. Die Here beloof egter sy hulp as hulle aan hom die regte plek in hulle lewens gee. In Haggai 2 vers 4: Skep moed, sê die Here, begin met die werk, want ek is by julle, sê die Here, die Almagtige. Die boek Haggai herinner ons vandag nog daaraan dat God eerste aanspraak op ons lewens en prioriteite het. Luister na die dinge wat Haggai sê as hy ons aanmoedig om ons prioriteite volgens God se wil te rangskik. God moet die belangrikste plek in ons lewens inneem, voordat ons 'n werklike, sinvolle en geseënde lewe kan lei. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help vir ons om aan U die regte plek, die eerste plek in ons lewens te gee, want dan kan ons seker wees dat U ons sal seën, ook in dit wat ons vir onsself probeer doen. In Jesus se naam. Amen.